Ok, dit is woensdagmiddag. Dit is 3:30. Hardes van Pletsen, Stockmarket College. Ek sit saam met Pieter. Ons is besig om 'n presentation te doen. Ek het die 5 vrae vir hom gevra. Pieter, ek is nou reg om met jou te gesels oor die beurs. Ek gaan hier so 'n bladsy vat. Ek gaan hier die bladsy in 4 blokke indeel. Want ek wil 4 goed met jou bespreek. Kan ek jou vooraf vertel wat ek met jou wil bespreek? Ja. Eerste ding wat ek met jou wil doen is ek wil wys hoe doen jou geld vir jou in die bank. OK. Waar jy dit belê teen 7% per jaar. Jy het mos nou vir my gesê jy het 'n beleggingsrekening gekry. Dan wil ek vir jou wys van die aandelebeurs en ek sê nou maar die Engelse woorde, ek wil vir jou verduidelik hoe beweeg aandele. Ons noem dit share price movements. Ek wil hê jy moet share price movements verstaan, dat jy kan verstaan hoe gaan jy geld maak uit aandele uit saam met ons. Dan wil ek vir jou wys hoe werk ons daily trade idea en hoe ek jou gaan help om aan die gang te kom en te trade en geld te maak. OK. En laaste maar nie die minste nie, ek gaan prakties vir jou 'n trade wys sodat jy kan sien hoeveel geld 'n mens kan maak uit aandele uit as jy die ding reg doen en jy het die kennis. Enige vrae van jou sover? Nee, vraag. OK, ek wil vir jou vooraf sê wat ek eintlik gaan doen, né? Ek gaan met jou deur hierdie goed werk en jou leer hoe dit alles in mekaar steek, want ek wil eintlik opeindig om vir jou te verduidelik hierdie is hoe jou geld nou doen. Hierdie is die geld wat jy kan maak uit die beursheid en dan gaan ek jou laat kies watter van hierdie twee goed gaan vir die beste doen. Okay. Is jy met my? Terug. Okay. So kom ons begin met die bank. Hoeveel geld het jy in jou beleggingsrekening op die oomblik? Dink as 160. 160? 1000. Okay. Ek gaan hierdie oefening doen met 5000. Ek gaan hierdie oefening saam met jou doen met 5000 vir 'n rede. As jy my kliënt word vandag, maak ons vir jou 'n trading rekening oop. Die minimum bedrag waarmee jy moet begin as jy wil begin trade by ons is R5000. So ek gaan jou nou wys as jy met R5000 trade hoe jy kan doen. Okay. Maar om appels met appels te vergelyk, wil ek jou wys hoe gaan R5000 in die bank doen. Okay. Sien met my. Okay, het jy 'n calculator? Ja. Ek wil hê jy met my help. Gaan na jou calculator toe en sit vir my R5000 in jou calculator in. So kom ons sê jy gaan sit nou hierdie R5000 in die bank. Dit groei teen 7% per annum. Ek wil by jou weet hoeveel geld gaan ek na 'n jaar hê. So jy vat die R5000 en jy sit 7% by. R350. OK. Wat is die totaal wat jy gaan hê? R5350. OK. Voordat jy iets verder doen, ek wil nou vir jou 'n paar vrae vra. Jy reg daarvoor? Ja. Die eerste vraag wat ek jou wil vra is, wat is die profijt wat jy gemaak het? R350. R350. Ja. Sê gou vir my 'n bietjie, hoe lank het dit jou gevat om R350 te maak? 12 maande. 12 maande. En waarmee het ons gesê het jy begin? R5000. Sê gou vir my 'n bietjie, Pieter, ou soos jy. Wat kan jy doen met R350? Niks. Bietjie diesel in die bakkie gooi. Kan jy 'n vol tank diesel in die bakkie gooi? Niks. Nee, kwart. So, my laaste vraag is, okay, ek moet daar afskryf diesel. My laaste vraag is, is dit vir jou die moeite werd? Nee. Maar dis wat jou geld vir jou nou doen. Ja, nee, ek weet. Hoe voel jy daaroor? Maar sleg. Hoekom? Die rentekoers is maar min. Gaan jy regtig ryk word met hierdie tipe van groot geld? Nee. Gaan jy 'n wildsplaas kan koop? Nee. Gaan jou drome in ideale waar word? Nee. Is dit hoekom dit vir jou so belangrik is om vandag 'n change te maak? Ja. OK. Enige vrae verder oor hierdie? Nee, keer dit.
Ek wil jou laaste ding wys voor ek vergeet. Net om jou regtig ongemaklik te maak. Is jy reg daarvoor? Ons het nou gesê jy R350 wins gemaak as ek reg. Ja. Vir 'n jaar. Ja. Hoeveel dae is dan 'n jaar? 365, ja. So, ek wil vir jou wys, vat jou calculator, né? Sit jou profijt in van R350, deel om deur 365. Nee, jy moet die R350 vat, want onthou jy R350, ja. En deel om deur 365 dae om te sien hoeveel rente kry jy per dag. Hoeveel is dit? 95 cent. Per dag. Wat sê jy daarvan? Die bankkoste is op die kaart kos meer. Kan ek jou, ek lach nie as daaroor nie, is die waarheid. Kan ek jou iets skokkend vertel? Ja. Om jou geld in die bank te spaar is die veiligste manier om geld te verloor. Het is so. Sien, nou is stem jy saam mee? Is dit die een van die redes hoekom jy wil 'n verandering maak? Ja. Ok. Kom ons praat gou oor hoe jy gaan geld maak uit die beurs uit. Ek wil jou leer hoe werk aandele, dat jy kan verstaan wat ons gaan doen. Ek gaan hierso grafiek trek, né? Hierso is die prys van die aandele in rande en sente. En hieronder kyk ons na tyd. Nou op die JC, die mark begin 9 in die oggend trade. En ons trade tot 5 in die middag as dit toemaak. Oké. Okay. Jy met my? Ja. So 9 in die oggend of jy nou kyk na 'n spesifieke aandeel of enigiets anders, maak die aandele oop, mense begin trade. En afhangende van die belangstelling, die aandele kan opgaan, dit kan afgaan, dit kan kant toe gaan, maar elke enkele sekonde, né, is daar 'n transaksie vir aandele wat verhandel word. En ons sagte ware gaan in sekonde per sekonde maak hierdie daaitjies om te sê, ok, hierdie is die ding beweeg, en dan vat het 'n lyn grafiek en het join hierdie point so dat ons kan sien hoe aandele op en af gaan. Ok. Verstaan jy dit? Ja. Enige vraag so ver? Nee, keer het. Ok, so nou wil ek vir jou interessant vertel, om aandele te maak, om geld te maak in die aandele beursheid, werk op precies dieselfde konsep as om geld te maak met wild. Kan sien jy is verbaas, nee. Hmm. Okay, kan ek jou sê, hoe maak mense geld met wild? Ek het hulle verkoop. Daar is hy. En as jy wild aankoop, koop jy hulle vir 'n goeie prys, en as jy hulle verkoop, wil jy vir hulle hoër prys verkoop, so dat jy wins kan wees. Ja. Is jy met my? Ja. So op die aandele beurs is dit ons plan precies dieselfde. Ons wil na aandele kyk, ons wil dit goed laag koop. Daar skryf ek die woord laag. Ons wil dit koop en ons wil wag later die dag laat die ding opgaan en dan hoog gaan ons gaan en ons gaan verkoop. Ok. En hoe ons geld maak is baie eenvoudig. Ons wins is die verskil tussen die prys wat ons die ding gekoop het en waar ons hom verkoop. Ja. Sê met my. Ja. Enige vraag oor dit, want ek wil seker maak jy verstaan dit korrek. Nee, ek verstaan dit. Dis met my. Ja. Cool. So, Peter, now that you that jy die share price movements verstaan, ek wil vir jou wys hoe gaan ons jou help om te begin geld maak van die begin af as 'n klient van ons. Daar is 'n D. Ek skryf jy so lekker nie. So kan ek met jou praat oor ons daily trade idee. Ja. Ok. Jy gaan nou 'n beginner klient by my wees. En jy gaan nie op die kursus begin. Ons het klaar dit duidelik gemaak, jou kennis op die beurs is nie baie goed op die oomblik nie. As ek reg. Ja. Maar dit sal baie exciting vir jou wees as jy dadelik kan begin verhandel en jy dadelik kan begin geld maak, as ek reg. Ja. Maar ek is seker jy's ook 'n bietjie bang. Ja, bietjie skrikkerig. Natuurlik. En ek moet vir jou sê dis normaal. Okay. So hoe ons jou gaan help van die begin af? Die beurs beweeg mos nou, soos wat ek jou nou net verduidelik het, deur die loop van die dag, want ons begin mos nou 9 uur tot 5 uur. Daar is 'n H, by the way.
jy weet nou van share price movements, ja. Wat ons vir jou gaan doen in die begin is, ons het 'n paneel van kenners, en elke dag stuur ons vir jou 'n SMS. Ons noem daai SMS ons daily trade idea, so jy kry dit elke dag, en dit gee vir jou 'n voorstel van wat se aandele jy kan verhandel. Is jy met my? Ja. So ons sal vir jou SMS stuur, ek gaan nou vir jou SMS wys, dan kan ek dit op die papier sit. Ek gaan my selfoon hierso gryp, en ek wil net by die regte plek uitkom, as jy my oomblik gee. Ok, so ek het vir jou gesê, ons gee elke dag vir jou 'n daily trade idea, party dae sal ons jou meer as een gee. Hier is vir oggend se daily trade idea, sê QT trade idea, 1 Junie, JSC Limited, verkoop aandele en sovoorts. Gister was daar 'n trade idea vir Datatech, en vroeër in die dag was daar een vir Truworths. Ok. Nou kom ek wys jou sommer hierdie een van Truworths. Kan jy sien daar sê dit QT trade idea? Ja. QT staan vir quick trade on stock breaking firma. Ok. 31 Mei, dit was nou gister se datum. Truworths is die maatskappy wat ons voorstel vir jou om mee te verhandel. Ok. Elke maatskappy het 'n 3-letter kode, in hierdie geval TRU. So as ons vir jou die trade idee stuur, dan sê ons vir jou koop die aandele teen hoeveel rand daar? 99. Okay, so ek gaan dit op papier sit, dat jy kan sien. Ek wil dit sommer hier in 'n ander kleur insit, ek gaan dit sommer in swart insit. So ons stuur vir jou die trade idee in hierdie geval, en ons sê, okay, ons gaan Truworths trade. Okay, en ons sê vir jou, koop hierdie ding as hy R99 slaat. Ons noem dit net vir interessantheid, dis jou entry point. Ok. Ok. En dan sê ons vir jou, sien jy daar staan TP? Ja. TP is jou target price. Hoeveel rand? 107. So ons sê vir jou in hierdie geval, ons verwag, hierdie ding gaan van R99 na R107 toe. Wat jy nou doen, as jy die trade idea kry, jy vat die platform wat ons vir jou gee as 'n kliënt, dis nou die sagte ware waarmee jy gaan aandele koop en verkoop, hierdie sagte ware, by the way, kan jy op jou rekenaar laai, of soveel rekenaars soos wat jy wil, jy kan dit op jou selfoon sit, op jou tablet, jy kan dit op die internet access, okay. Maar sodra jy 'n trade idea kry, gaan jy na jou rekenaar of jou selfoon toe, en jy sit jou order in, jy sê, man, ek wil hierdie aandele koop teen R99 hierso, en ek gaan hulle verkoop as hulle by R107 kry, jy sê hoeveel aandele jy wil koop in Truworths, en jy kan jou foon neersit. Half uur later is die ding R99 slat, sal hy outomaties vir jou